Kinders van Janselee, die coronavirus is 'n dief. Dit beroof ons van saamkuier, saam speel, saam deelneem en sommer net saam wees. Maar daar is steeds dinge wat ons saam kan doen, al is dit op verskillende tye en op verskillende plekke. Want uit die oog beteken nie uit die hart nie. Kom Janselee, dans saam met ons. Saam kan ons enige eikie breikie hartebreker bestry, selfs corona. Sesse, ons daag jou uit. Vat 'n kans en wys ons die hele dans. Hoe kan ons seuns vir ons sê? Kom aan manne, wys ons waar jou talente is.